Hallo aan alle huisgenoot lesers. Wat 'n voorreg om saam met huisgenoot te kan kuier op hierdie lieflike dag. Ons vier ons nuwe jaar 2013, ek en my gesin. Eerste keer ooit wat ek hulle almal vir die wêreld wys. So dis regtig vir ons 'n spesiale dag. So ek hoop vir julle 'n spesiale uitgawe. En ek hoop julle geniet 2013 en alle voorspoed en seën vir julle. En alles wat die wat mooi is en onthou altyd wees lig. Ons gaan nou 'n heerlike ete geniet op 2013 en ek gaan iets skep.